Joshua, ek wil graag weet, ons het net nou geluister hoe vinnig jy kan praat. Hoe gebeur dit? Is dit iets wat 'n mens leer? Goeiemôre. Ja, ek het dit maar geleer van kleins af. Dit is maar altyd 'n passie gewees om afslaer te word. En ek het iemand gehad, mentor, wat gesê het jy moet nou maar die telefoonpale opvyl soos jy ry. En ons ry mos nou maar baie aan ons bedryf. En so het ek maar begin en ek het die pale opgevyl en so het ek nou maar beter en beter geraak en ja, tot vandag toe wat ek maar voel dit is my werk. Hoorie nou, wat behels die werk van 'n afslaer? Is dit net daai klein rukkie wat jy voor die vee staan of gaan daar 'n bietjie oefening in? Moet jy ook jou pryse ken? Ja nee, jy moet verseker jou pryse ken. Afslaer moet by 'n veiling aankom wat ingelig is met die pryse. Hy moet sy kopers ken, hy moet sy verkopers ken en dit is 'n balans om almal gelukkig te hou. Die koper en verkoper. Dis maar waaraan ek glo en nee, afslaer het 'n baie groter werk as net as rukkie te vinnig te praat. Ek hoor jou, en dan hoe vind jy die middeweg tussen die verkoper se behoefte en die koper, want hulle behoeftes verskil wesentlik? Ja nee, verseker, jy moet maar weet die oom is dalk moeilik. Hy wil altyd meer as die mark hê, dan moet jy met hom mooi werk en hom sê dit is die markprys en hy gaan verkoop as jy met hom mooi praat en hom mooi werk. Ander mense weet hy moet maar verkoop, maar jy wil altyd hê die mens moet markprys kry. So dis maar jy moet die middeweg vind en almal gelukkig hou. Is nie altyd maklik nie, maar ons bedryf is dit darem moontlik. En 'n auction of 'n veiling gaan oor vraag en aanbod. Die mark bepaal eintlik die prys. Nee, verseker, die mark bepaal die prys en as daar op die stadium is 'n goeie aanvraag aan die diere, veral vetgoede wat markgereed is. So dis altyd nou is dit maklik. Afslaer se werk is nou lekker en as die tyd kom dat die goeders af, die mark bietjie begin afgaan, dan sukkel jy want hy's nou op 'n hoogtepunt. So jy moet nou maar, dit is nou lekker om afslaer te wees, maar sodra die mark begin afkom, dan is dit nie altyd so lekker nie. En dis cyclical, né? Nee? Dit is soos enige bedryf in die lewe. Dan sit op, dan sit af. So jy kry jou moeilike en jou maklike tye, maar nou die goue vraag wat ek vir jou wil vra, wil jy vir ons so 'n bietjie daai afslaer maak asof jy hierdie beeste vir ons gaan afslaan? Ek sal. Ons sal vandag by die veiling staan, dan sal daar iets moois inkom en as ek daar's nou 'n top koetjie, dames en here, kyk hoe gaan daai koetjie, dis sart maar 10,000 rand, 10 10 10 11 11 11 11 12. Ek het 12,000 rand, 12 rand, 13 rand, 13 rand, 14 rand, 14, 15,000 rand, 15,000 rand, 16,000. Ek het 16, dan wys jy altyd ouetjie kleintjies, dan moet jy 16, 5 rand, 16, 5 rand, 17,000. Ek het 17, 5 rand, 17, 5 rand, 18,000. So gaan jy nou maar aan en aan tot die bot toe moet toemaak. Daar het julle dit. Ek dink ons moet 'n challenge aanbied om te kyk wie kan so afslaan.